Goeiemiddag julle almal. So ek het die voorreg gehad om vandag my kind se SA's te gaan kyk en ek kon so rustig wees daaroor, want alhoewel my besigheid by die huis gestaan het, het ek 'n ander besigheid wat vir my geld inbring en dit is 'n sideline besigheid. So ja, dis so lekker om ietsie op die kant te hê wat vir jou ekstra inkomste kan inbring, wat vir jou ietsie kan gee wat vir jou kan werk. Even al moet jy net so bietjie ure insit. Dit is regtig nie dat hierdie ding jou consume nie. Soos ek sê, ek het twee ander besighede waarmee ek aangaan en ek kry nog steeds tyd om hierdie ding te doen en dit werk. As jy nog twyfel, moenie twyfel nie. Ek wil ook graag vir julle vra. Ek sal julle persoonlik op WhatsApp inbox nadat ek vir julle nommers gevra het in Messenger en so aan. Ek sal nooit vir julle vra vir geld of so nie. So, pas op vir mense, jy weet, wat vra vir geld en al daai tipe van dinge. Ek sal persoonlik met jou in kontak tree en verbinding tree. Maar ja, al wat ek eintlik wil sê vandag is hou op worry, hou op dink hierdie ding kan nie werk nie en so aan. Dit werk vir my, dit kan vir jou werk. As jy 'n verskil wil maak en 'n ekstra inkomste wil verdien, los jou naam, 'n yes in die comments. Ek kom terug na jou toe. Dankie baie.